Goeiedag en baie welkom by vandag se aanlyn erediens. Ek hoop dat jy 'n paar oomblikke het om rustig te word, om teenwoordig te wees daar waar jou voete is en om saam met my tyd in die Here se woord te spandeer. Ek gaan begin deur vir ons 'n stuk te lees uit Psalm 4. U het my reeds groter vreugde laat belewe as wat daar by mense is wat koring en wyn in oorvloed het. Nou sal ek onbesorg gaan lê en dadelik aan die slaap raak, want U Here, U alleen laat my veilig woon. Die Here is ons toevlug, die Here is ons plek van rustigheid en vrede. So genade en vrede vir jou van God ons Vader, ons Here Jesus Christus en die Heilige Gees. Ons is besig met ons Adventreeks en ons het laasweek gekyk na hoop en vandag gaan ons kyk na vrede. So ek gaan vir jou vat na 'n teksgedeelte wat ons kry in Johannes 14. Maar voordat ons dit lees, kom ons sluit die oë en sê vir die Here dankie vir sy woord. Hemelse Vader, dankie dat ons vandag tyd in die woord kan spandeer. Dankie dat U vir ons sorg, dat U by ons is, dat U vir ons lief is. Here, dankie dat U ook vir ons vrede bring en vrede is vir ons. En ek vra dat ons oë opnuut sal oopgaan vir dit vandag. In Jesus Christus se naam. Amen. Ek het die afgelope week het ek so een of twee belewenisse gehad waar ek gevoel het hierdie is vrede. Nou om dit met woorde te verduidelik is eintlik nie enigszins iets werd nie, want jy moet dit beleef in jou wese deur jou sintuie en jou gedagtes. Die een was ek het by die kleuterskool ingestap en my seentjie gaan aflaai. En toe wys een van die juffrouens vir my die nuwe babakamer. Nou daar was geen babas daar binne wat gehuil het of hartseer was of iets nie, maar toe ek in die kamer ingaan en sy maak die deur toe, toe beleef ek net 'n groot stuk vrede. Dis hierdie klomp kotte, dit lyk mooi, dis mooi geverf. Dis stoepstil daar binne en ek beleef iets van die onskuldigheid van babetjies wat daar groot gaan word. Een stuk vrede. Daar's niks weg. Daar's alles is reg. Alles is net in plek. Die tweede belewenis wat ek gehad het is, ek was besig om voor te berei vir die preek. Toe hoor ek dat die dames in die kantoor gesels en een van die dames sê toe, och, mens beleef sommer net vrede daar. En ek hardloop toe uit en ek gaan hoor waaroor gesels hulle. Toe gesels hulle oor 'n dokter se spreekkamer, 'n oogkundige hierso in die Parel, wat in 'n ou huis sy spreekkamer gemaak het. En hoe hulle net vir mekaar sê, voordat jy ingaan na sy spreekkamer, toe daar in die wagkamer, dis hierdie ou huis, alles is in plek, alles is mooi, en jy beleef sommer net 'n stuk vrede soos wat jy daar is. 'n laaste belewenis wat ek gehad het was so aan die einde van die dag as ons die kinders deur skool het, deur speeltyd, deur badtyd, deur boekie lees, Bybel lees, bid, as hulle aan die slaap raak, daai oomblik wat mens nadat die huis ook so 'n bietjie uitgesorteer is, net op jou boude kan gaan sit en jou bene oplig en net diep asemhaal na 'n besige dag. 'n stuk vrede na 'n besige en 'n bedrywige dag. Kom ons hoor wat sê Johannes 14. Ek gaan hier van die 23ste vers af lees. Jesus antwoord hom: As iemand my liefhet, sal hy my woorde ter harte neem en my Vader sal hom lief hê en ons sal na hom toe kom en by hom woon. Wie my nie liefhet nie, neem nie my woorde ter harte nie en die woorde wat hulle hoor is nie myne nie, maar die Vader sin wat my gestuur het. En dit sê ek vir julle terwyl ek nog by julle is. En wanneer die Vader in my naam die voorspraak, die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee is nie die soort wat die wêreld gee nie. Julle moenie ontsteld wees nie en julle moet nie bang wees nie. Ons lees vandag tot sover. Nou wat Jesus hierso sê is die antwoord op Judas, dis nou nie Judas Iskariot nie, se vraag: Here, hoe kom dit dat U goeders aan ons openbaar maar nie aan ander mense nie? En dan antwoord Jesus hier deur te sê dat ons sy woorde ter harte moet neem, dat hy die Heilige Gees gaan gee. En dan sê hy, ek gaan my vrede vir julle gee. Vers 27,
Vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek vir julle. Dis anders as die wêreldse vrede. Moenie bang wees nie, moenie ontsteld wees nie. Nou, 'n ander belewenis wat ek hierdie week gehad het, is dat ek weet nou nog nie presies wat ek gedroom het of wat gebeur het nie, maar ek het een van die aande 11:00 wakker geskrik eintlik met 'n groot stuk angstigheid. Ek weet nie of ek iets gedroom het nie, ek kan nie onthou wat ek gedroom het nie, maar ek was waawyd wakker en in die middel van die nag het ek net 'n stuk onvrede beleef. En ek was vir so 1:30 wakker gewees en ek het rustig geword, tyd met die Here spandeer en uiteindelik weer rustig in die bed geslaap. Maar in die middel van die nag word ek wakker met die gevoel van onvrede, met die gevoel van miskien angs. En dit kom steel dadelik, dit kom steel my rustige slaap, dit kom steel my rus vir die aand, ek is moeg die volgende dag. En ek wil begin deur te sê, ek dink een van die grootste uitdagings, vyande van vrede is vrees. En in my beroep op die oomblik is vrees een van die grootste goeders wat ek te doen mee kry as ek pastorale gesprekke het. Keer na keer, as iemand met my kom gesels, kom ek agter, daar's 'n groot stuk vrees in mense. Snaaks genoeg, ek het die afgelope ruk gehoor van baie mense wat deur bedrog seer gekry het, wat gehack is. En selfs daardie is gedryf deur vrees. Jy kry 'n e-pos wat sê, jou bankrekening gaan nou toegemaak word as jy nie hierdie inligting vir ons gee nie, so weet, doen dit so gou as moontlik. En dis daai ding van ek vrees dat ek goeders gaan verloor, wat uiteindelik gebruik word om my te manipuleer en dan word my geld gesteel. Ons word gemanipuleer deur vrees. Ons vrede word gesteel deur vrees. En die Bybel sê vir ons dat vrees is nie van die Here nie. Die gees wat ons nou net van gelees het, die gees wat die Here vir ons gee, is nie 'n gees van vrees nie, maar 'n gees van krag en 'n gees van liefde. Interessant, ons lees ook in die verhaal van Dawid en Goliat. Ek het laasweek by Klapmuts daaroor gepraat. Hoe hierdie manskappe net in vrees, angs en bewering voor hierdie groot reus staan en niemand is bereid nie. Nou, dis dieselfde volk wat deur die Rooi See gegaan het, dieselfde volk wat Jeriko se mure ingegaan het, dieselfde volk wat stringe en stringe wonderwerke gesien het, hoe die Here hulle gered het, en hier kom een man en staan voor hulle en almal is gevul met vrees en angs bevange. En is asof Dawid nie eers verstaan hoekom hulle bang is nie. Nou, vrede is 'n woord wat ons gaan moet definieer, veral as ons praat van vrede in die Afrikaanse taal en vrede in die Bybelse taal. Nou, een van die eerste definisies waaraan ons dalk kan dink, is dat vrede eenvoudig die ontbreking van oorlog is, of 'n status waar daar nie oorlog is nie. En dit is 'n definisie van oorlog. Ons kry ook ooreenkomste van vrede in oorlootye, waar twee partye sê, okay, ons gaan nou nie meer mekaar aanval nie. En dan is daar per definisie vrede tussen die twee. Maar as ons kyk na wat in die Bybel aangaan, dan wil ons sê, daar's iets meer. Vrede is ook 'n manier om mekaar te groet. As jy in die Midde-Ooste is, ons was nou in Maleisië gewees, en die manier om mekaar te groet is Selama. Selama. En dit kom af van vrede af, van shalom, salama, vrede, vrede vir jou. Een manier om hallo te sê en een manier om tot ziens te sê. Ons weet ook dat die Hebreërs mekaar gegroet het met shalom, hallo en shalom, tot ziens. Mag die Here se vrede by jou wees terwyl jy by my is, mag die Here se vrede saam met jou gaan as jy weggaan. Maar ons kom deur die Bybel, kom ons agter dat vrede en die belofte van vrede iets groter is as net 'n groet, of iets groter is as net die afwesigheid van oorlog of die afwesigheid van geweld. Shalom sê vir ons iets van om heel te wees. Kom ons hoor wat sê Jesaja 45 vers 10. Berge kan pad gee, heuwels kan wankel, maar my liefde vir jou sal nooit verdwyn nie. My vrede verbond met jou sal nooit wankel nie, sê die Here wat lief het. Jy verdrukte, bedreigde stad, vir wie daar nie uitkoms was nie. Ek sal jou klippe vasmessel met goeie klei. Ek maak jou fondamente van safiersteen. Ek maak jou torings van rubyne en jou poorte van smarag, jou hele stadsmuur van kosbare klip.
Jou inwoners sal leerlinge van die Here wees en hulle sal altyd vrede geniet. Nou, dis eintlik vreemd dat ons hier so lees van 'n stad wat aan mekaar gebou word, klippe, fondamente, torings, wat aan mekaar gesit word en dat dit gekoppel word met die woord vrede. Nou, interessant genoeg, in die Ou Testament kry ons die woord shalom. Shalom is 'n woord wat van die werkwoord shalom afkom en shalom beteken op sy basiese vorm om heel te wees, om aan mekaar gesit te wees, sonder krake, sonder foute, om heel te wees. En dit is hoekom ons hier so lees in Jesaja, dat die feit dat die klippe vasgemessel is, dat die fondamente van saffiersteen gemaak word, dat die torings van smarag is, dat die stad heel is, bring vrede. Hoe mooi is dit? Ons lees op verskillende plekke in die Bybel, lees ons van 'n steen wat heel is. In Joshua 8 vers 31 sê hulle, hulle moet shalom stene gebruik vir die tempel. Stene wat nie gekraak is nie, stene wat nog nie gekap of gebreek of geval of gekraak het nie. Ons lees in Job 5 vers 24, lees ons van dat sy hele tent in 'n status van shalom is, want niks ontbreek nie. Alles wat daar moet wees, al sy vee, al die kos, alles waarin hulle moet slaap en alles is by mekaar. So sy hele eiendom is in 'n status van shalom. Daar is niks wat ontbreek nie. Dan, interessant genoeg, kry ons ook die idee dat shalom met ons gemoed te doen kan hê. In 1 Samuel 17 vers 22, dis net voor Dawid en Goliat se verhaal, kom Dawid na sy broers toe en hy vra vir hulle, hoe gaan dit met hulle shalom? Hoe gaan dit met hulle gemoed? Hoe gaan dit met hulle heelheid? Is hulle aan mekaar? En natuurlik, as gevolg van die vrees van Goliat, is daar nie shalom binne in hulle nie. Daar is onsekerheid en wantroue en. Maar wat ons agterkom hier, is dat vrede iets baie groter en meer is as eenvoudig net die afwesigheid van oorlog. Die Nuwe Testament gebruik die Griekse woord eirene, en dit het dieselfde, dit kom van die werkwoord eiro, om aan mekaar vas te maak, om dinge by mekaar te sit wat dalk uit mekaar uit gebreek het of uit mekaar uit geval het. En so kom ons agter dat die Here regdeur die Ou Testament, regdeur die Bybel van sy volk gevra het of vereis het om vredemakers te wees, om shalommakers te wees, om heelmakers te wees. Daar waar dinge stikkend is, daar waar dinge uit mekaar uit is, om dinge weer heel te maak, reg te maak, vrede te gaan maak. Ons lees daarvan in 1 Konings 9 vers 25, doen Salomo alles, al die offers, en hy maak seker alles is reg in die tempel, en hy doen 'n klomp moeite sodat die tempel in 'n status van shalom kan wees, in 'n status van heelheid. En dit is die opdrag wat hy het. Hy is besig om Christus se opdrag uit, of God se opdrag uit te voer, dat daar heelheid sal wees, dat die konings en die leiers van Israel shalom sal bring, waar ook al hulle gaan. Ons lees van wat gebeur in Exodus 22 vers 5, as jou kleinvee oor jou draad gaan, en hulle maak skade aan 'n ander man se grond, dan moet jy 'n terugbetaling maak, maar daardie terugbetaling word letterlik vergoeding, word letterlik shalom genoem. Jy moet 'n shalom gaan doen sodat daar weer heelheid is tussen jou en jou buurman, sodat daar weer vrede kan wees. Maar weer eens, ons kom al hoe meer agter, as ons hierdie definisie van shalom gebruik, dan kom ons agter, dit gaan nie net oor my buurman is nie meer kwaad vir my nie, dit gaan oor daar is geen kraak, geen gebrek, geen agressie, daar is heelheid tussen my en my buurman. Nou, as ons kyk wat ons in Jesaja 9 lees, dan sien ons hierdie belofte van dit is wat Christus kom doen het, want sy volkse leiers het hierdie opdrag gehad om vredebringers te wees, om shalombringers te wees, maar hulle het nie altyd so goed gevaar daarin. En dan lees ons hierdie pragtige belofte wat ons in Adventtyd soveel kere lees, wat sê,
Vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee. En hy sal heers en hy sal genoem word wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vrede vors. Die opwinding, die verwagting van die Messias wat kom, is dat hy 'n vrede vors sal wees, dat hy 'n vors sal wees wat kom heel maak waar stikkend is, dat hy 'n vors sal wees wat kom genesing bring waar daar gebrokenheid is. En ons weet, ons het dit nou net in Johannes 14 gelees, dat Jesus sê, my vrede, my eirene, my shalom, gee ek vir julle. En dit, hierdie type vrede wat ek vir julle gee, is nie die vrede wat die wêreld is, dis 'n ander type vrede, dis 'n heelmakende, volle shalom vrede wat ek vir julle gee. En ons lees in Efesiërs 2, lees ons dat Jesus self ons vrede is. Hoor wat sê Efesiërs 2 vers 14, hy sê, Christus is ons vrede, wat die twee, Jode en nie-Jode, een gemaak het. Nou, hierdie is 'n tawwe sinnetjie gewees vir die volk om te hoor. Christus is ons vrede, daar kan ons juig en jubel, maar dan kom die implikasie in om te sê dat ek en die wat vroeër my vyande was, is nou een in Christus. Christus word die gemeenskaplike faktor tussen partye. Dan lees ons verder hierso, toe hy gekom het, het hy die goeie boodskap van vrede gebring. Vrede vir julle wat ver van God af was. Vrede ook vir die wat naby was. Deur hom het ons almal Jode en nie-Jode, deur die een gees vrye toegang tot die Vader. Julle is dus nie meer ver van God af nie, nie bywoners nie, maar medeburgers van die gelowiges en lede van die huisgesin van God. Hy bring vrede. Hy bring vrede vir die Jood, hy bring vrede vir die heidene. Hy bring vrede vir alle partye, selfs vir die partye wat jy op die oomblik sien as jou vyand. En Christus word op 'n manier die gemeenskaplike faktor. Dit is baie interessant as die Here se vrede oor iets kom, as die Here se vrede tussen twee partye kom, dan skuif dit nie net na 'n passiewe verhouding tussen twee mense wat nou nie meer aan mekaar karring nie, maar dit skuif van vyandskap na samewerking. En dis wat hier gebeur het, waar die kinders van die Here begin saamwerk het, of jy nou 'n Jood of 'n Griek of 'n man of 'n vrou was, jy het saamgewerk. Daar was nie net hierdie passiewe vrede tussen mekaar gewees nie. Ek onthou, ek was in matriek gewees, en daar was 'n ou in ons skool gewees en ek was baie bang vir hierdie ou gewees. Hy het omtrent elke week ten minste een keer het hy beklei en hy was gewoonlik die ou wat die bekleiery gewen het en ek was regtig bang vir hom gewees. Ek het hom nie so goed geken nie, ek het my uit sy pad uit gebly. Maar ons speel toe een Saterdag teen Potch Gymnasium en heel aan die einde van die wedstryd, ek was loskakel gewees en heel aan die einde van die wedstryd toe kry ons 'n vryskop, maar ek het nie besef dit is 'n vryskop nie. Ek tog is 'n strafskop en ons skramskakel gee vir my die bal en hy sê vir my, jy gaan moet paal skop en ek wil die bal neersit om te pleis. Maar toe sê die skeidsregter, nee, jy kan nie pleis nie, dit is 'n vryskop. Jy moet die bal tik en dan as jy nou wil skepskop, moet jy skepskop. En ons skramskakel sê vir my, jy gaan nou skepskop. En ek is redelik angstig, maar hy tik die bal, dis darm lekker voor die pale. Hy pas vir my, ek drop die bal tussen hierdie pale deur. En hier kom hierdie ou vir wie ek so ongelooflik bang was. En hy tel my op sy skouers, want hulle blaas tot die eindvlekkie, en hy tel my op sy skouers. En hier word hierdie vyand van my, word iemand wat saam met my jubel en juig, want ons het 'n gemeenskaplike faktor gehad waarvoor ons kon saam veg en saam beweeg en saam dryf. En hier is ek op my vyand se skouers gelig en hy juig en jubel oor dit wat ek gedoen het. En dit was net vir my so mooi beeld gewees van Christus wat die gemeenskaplike faktor tussen ons en ons vyande word. En dan werk ons saam om 'n gemeenskaplike doel te bereik.
Romeine 5 sê dat daar nie net vyand vrede tussen ons en ons vyande gebring word nie, maar dat daar ook vrede tussen ons en God gebring word. Romeine 5 vers 1 sê, God het ons dan nou vrygespreek deurdat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God, deur ons Here Jesus Christus. Nou as jou definisie van vrede net die afwesigheid van aggressie of oorlog is, dan gaan hierdie jou godsbeeld nogals baie skade doen. Want dan laat dit klink asof God hierdie kwaai God is wat kwaad is vir ons, wat oorlog wil voer teen ons en dankie tog dat Jesus nou gekom het en hy het nou 'n einde gebring aan hierdie aggressie van God die Vader. Maar as jy verstaan dat hierdie woord eirene, hierdie woord shalom beteken heel maak, aan mekaar maak, daar waar dit gebroke is, dan verander die betekenis van hierdie hele vers om te sê, deur Jesus Christus is daar weer heelmaking wat plaasgevind het tussen ons en God. Is daar maar 'n ander storie as 'n aggressiewe God wat nou net besluit het om vrede te handhaaf? Om te sê, maar deur Christus het daar 'n genesing, heelmaking tussen ons en God gebeur. Dit verander die hele storie. Dit verander ons hele godsbeeld. Dit is wat God doen. Deur sy seun is hy kom maak weer heel wat ons gebreek het. Nie hy gebreek het nie, hy kom maak weer heel. Hy kom bring weer shalom, hy kom bring weer vrede, eirene. Hy kom bring dit wat ons gebreek het. Hy kom maak dit weer heel. En nou vra ons dalk vir mekaar, wat kan ons doen? Waarmee kan ons onsself besig hou? Wel, Jesus self sê in Matteus 5 vers 9, geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. As ons aktief vredemakers is, shalommakers, heelmakers is, dan gaan ander mense na ons kyk en sê, daai is 'n kind van God. Romeine 12 vers 18 sê, so ver dit van julle afhang, leef in shalom, leef in vrede met alle mense. So ver dit van jou afhang, bring jou kant om in heel verhoudings te leef met ander mense, so ver jy kan. En dan word ons uitgedaag deur Filippense 2, om dieselfde houding, dieselfde gesindheid wat in Christus was, te leef. Daai eenvoudige sinnetjie wat sê ons moet meer soos Christus wees, dit kom onder andere van Filippense 2, wat sê ons moet dieselfde gesindheid as ons Here Jesus Christus hê. En dan praat dit oor Christus se opoffering en sy nederigheid en. Maar kom ons hoor wat deel is van Christus se gesindheid en sy houding is wat God deur hom gedoen het. En ons lees daarvan in Kolossense 1. Hoor wat sê Kolossense 1. God het besluit om met sy volle wese in hom te woon, dis nou in Christus. En deur hom alles met homself te versoen, om heel te maak, om weer gesond te maak. Deur die bloed van sy seun aan die kruis het hy die vrede herstel, die eirene herstel, die heelmaking. Deur hom het alles op aarde in die hemel, alles op aarde en in die hemel met hom versoen. God se groot missie was gewees, is om heelmaking te bewerkstellig tussen hom en wat hierso staan is alles op hemel en op die aarde. En ons word geroep om herstellers van vrede te wees. Ons word geroep om mense te wees wat op een of ander manier, volgens Jesus se voorbeeld, soms gaan dit opoffering van ons vra, soms gaan dit moeilik wees, maar om heelmakers te wees, om bringers te wees van shalom, om bringers te wees van eirene, om heel te maak waar daar gebrokenheid is. Nou ek wil 'n storie vertel en ek wil eintlik voor hierdie storie wil ek sê dat hierdie storie gaan 'n klomp vrae by jou tog laat oor wat regverdig en onregverdig, reg en verkeerd is. Maar daar's iets in hierdie verhaal wat vir ons iets leer van Jesus se hart, van hoe om 'n vredemaker te wees, hoe om nie net te sit en dink aan 'n klomp ekstra goeders nie, maar om eenvoudig net in die oomblik iets te probeer doen om vrede te maak. Nou die verhaal is eintlik heel eenvoudig. Daar het 'n bekende rabbi in 'n dorp het hy gaan preek by die sinagoge en
Daar was 'n vrou by die sinagoge gewees tussen al die mans en die vrou luister toe na hierdie rabbi, maar hierdie rabbi het lank aangegaan. In plaas van die gewone uur het hy sommer 2.5 ure die aand aangegaan. En toe kom sy by die huis en haar man is kwaad vir haar en sy vra vir hom, of hy vra vir haar, waar was jy? En sy sê, nee, maar ek het na rabbi so en so gaan luister. En in hierdie man, ek weet nie of hy te veel gedrink het nie, ek weet nie of hy net in 'n kwaai oomblik was nie, maar in daai oomblik van aggressie maak hierdie man 'n belofte. En die belofte wat hy maak is, hy sê, jy, dis nou sy vrou, jy sal nie weer in hierdie huis kom voordat jy nie in daai rabbi se oë 7 keer gespoeg het nie. Nou het hy hierdie belofte gemaak en in hulle kultuur is dit belangrik dat jy nie jou belofte breek nie. Hy raak uiteindelik en sy vrou gaan toe na haar ma toe en haar ma hoor sy is uit die huis uit geskop en daar is hierdie gelofte gemaak en sy sien die kans om in hierdie rabbi se oë te gaan spoeg nie, soos hy gaan bly nou by haar ma. Maar intussen kom hierdie man en hy kom tot berou. Hy besef dit wat hy gesê het was verkeerd geweest, dit wat hy gesê het was nie reg geweest nie. Maar nou sit hy in hierdie probleem. Hy het hierdie eed afgelê dat sy vrou mag nie weer in die huis inkom nie en die hele gemeenskap weet van hierdie eed, so hy kan nie net sy woord breek nie. En nou sit hy in die moeilikheid. Hy sit in die moeilikheid en dit raak naderhand iets wat die hele gemeenskap van weet en sy vrou kom ook agter dat hierdie man regtig berou het oor wat hy gedoen het. Uiteindelik kom dit by hierdie rabbi uit. En die rabbi hoor van die situasie. En hierdie rabbi gaan spandeer tyd met God en hy besluit uiteindelik hy gaan 'n plan maak. Hierdie rabbi stuur toe 'n boodskap reg deur die volk en hy sê ek het 'n siekte. Ek het 'n siekte in my oë en die dokter het gesê al hoe ek genees kan word is as iemand 7 keer in my oë kom spoeg. Is daar dalk iemand in die volk wat bereid sal wees om 7 keer in my oë te kom spoeg? Nou, as jy enigiets weet van Joodse gebruike, wil niemand dit doen nie, want dit gaan jou onrein maak, dit gaan die rabbi onrein maak, miskien is dit 'n toets of hulle dit sal doen, en miskien as jy nou ja sê daarvoor, daar is allerhande vrae. Maar so maak dit die deur oop vir hierdie vrou om vrede heelmaking te beleef in haar eie huis en in haar huwelik. En hierdie rabbi se opoffering kom bring shalom weer terug in hulle huis. Kom bring weer vrede terug in hulle huis. En sy steek haar hand op. En is nie vir haar lekker nie, maar sy sê ek sal dit doen. Ek sal 7 keer in jou oë spoeg. En die man en vrou kom by mekaar uit en daar's weer genesing en heelheid in hulle huwelik. En so kom daag die Here ons uit om buite die boks te dink, om vrede te bring. Vrede waar daar stikkend en gebrokenheid is. Heelmaking te laat gebeur, waar ons kan. Geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Amen. Here, dankie dat ons mense kan wees wat geroep word om heel te maak waar daar gebrokenheid is. Here, dankie dat ons geroep kan wees om in 'n baie ingewikkelde lewe waar ons eie lewe ook maar baie keer uitmekaar uitval, kan besef dat U die een is ook wat heel maak in ons eie lewe. Here, so bring vrede in ons eie lewe, heelmaking en help ons ook om heelmaking te bring rondom ons. Ons dankie en ons loof U vir U vrede. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het en mag die Here jou regtig seën met sy genade en vrede. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou beskerm. En die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. En die Here sal jou gebede verhoor en aan jou sy shalom vrede gee. Amen.